die so wintertjie wat ons kom pla, maar weet jy, hy sal ook verbygaan. Hy is so 'n lockdownkie, 'n kleintjie, hy sal ook verbygaan, maar ek weet mos daar's 'n somer ook wat kom. Ja, ek wonder hoe weet jy, as daar 'n somer in die kom, want jy weet mos man, jy weet die Here, hy's getrou in die natuur. Is dit nie wonderlik dat vanoggend het hy die son perfek op die regte tyd, het hy die son laat opkom. Dink 'n bietjie mooi, toe ek en jy geslaap het, is die son daar ergens in die weste, en vanmôre het hy opgekom. Soos die Here getrou is aan die natuur, hoeveel te meer sal hy nie aan my en jou getrou is nie. Het jy al daaraan so gedink? Hy is getrou in sy woord. Hierdie woord sal in vervulling kom. Dit wat hy sê, is ja en amen. Jy moet dit nou al so lank glo. Ons grootste probleem is nie die Bybel nie, ons grootste probleem is geloof. En vanoggend wil ek net vir jou aanmoedig is, bly net vas, hou glo, spreek die goeie goed. Ok, ek het vanmôre 'n oproep gekry van iemand, en ek glo, hy gaan hierdie gesprek gaan hy hoor. En dit is so baie interessant, dat baie van ons, jy weet, ons is groot geword in 'n kerk, ons is aangeneem, ons is voorgestel, ons is gedoop, ons het hierdie goed, en dan kom daar sonde in ou se lewe, of ergens langs die pad, dan voel jy sondebewus. Ek wil net gou vir jou goeie nuus gee. Ons almal op hierdie aarde voel sondebewus. Wat is sondebewus? Dit beteken, ewen in Paulus, Here, die goed wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Ek bedoel, hoeveel keer het jy nie al die afgelope week, het jy goed gedoen wat jy nie wil doen nie? Het jy goed gesê wat jy nie wil sê nie? Jy weet, een verkeerde woord, en jy word te slaaf daarvan. Jy het 'n simpel ding vir jou vrou gesê, of vir jou man gesê, of vir jou kind gesê, en die duiwel gebruik dit, en jy voel onwaardig. Jy voel sondebewus. Ag, partykeer doen ons goed, en dan voel ons sondebewustheid. Nou, ek wil vandag 'n bietjie praat oor sondebewustheid. Ek is heeltyd bewus van sonde. Dit gaan so wees, want jy leef in 'n sondige wêreld. Ons leef nie in 'n hemel nie. Jy sien, in die hemel is daar nie 'n duiwel nie. En die duiwel kan jou nie aankla nie. Jy sien, die aanklaer is die duiwel. Hy sal jou heeltyd aankla. Hoor hierdie mooi statement. Die duiwel se grootste plan met jou is dat jy nooit moet uitvind die Christus wat in jou is nie. Hoekom nie? Want as jy Christus in jou begin leef, het hy moeilikheid. So jy het 'n fenominale krag in jou. En daai krag gaan hy heeltyd vir jou vertel, jy is nie waardig nie, jy is nie werd nie, jy is stupid. Onthou jy daai fout daar agter? Onthou jy dit? Onthou jy jou verlede? Onthou jy daai egskeiding? Onthou jy dit? Hy sal jou heeltyd aankla. En dan kom Jesus, dan sê hy, luister man, ek is die waarheid. As jy met al jou foute, al jou sondes na die waarheid toe kom en sê, die waarheid het nie gekom om jou seer te maak nie, die waarheid het gekom om jou vry te maak. So as jy by die waarheid uitkom, jy gee vir hom jou waarheid, Here, hier's ek praat die waarheid, vergewe my, help my, dan is jy in die waarheid. En dan kan niemand iets meer te jou sê nie. As jy vergifnis gekry het by iemand, of jy het vergifnis gekry ergens, is jy vry? Is dit nie so nie? Vergifnis maak jou vry. So Jesus het ons vergewe vir alles wat ons gedoen het, vir alles wat ons doen, en vir alles wat ons nog gaan doen. Hoekom? Omdat hy ons eerste lief gehad het. Is dit nie mooi nie? Baie mense sukkel met foute in hulle lewe. Baie mense sukkel met dinge, en jy word 'n slaaf daarvan. Jy word 'n slaaf. En wie wat bring daai slawerny? Maak jou vrees. Gee jou vrees. Dit laat jou onwaardig voel. Dit maak jou minder waardig. Baie mense kom nooit in hulle bedienings nie, want hulle is bang dat mense gaan hulle onthou vir die slegte goed wat hulle gedoen het. Ek dink daar's baie ouens wat saam met my skool gegaan het. Ek dink, hulle dink dis die grootste joke in hulle lewe om vir David Spies te sien en hy preek vir mense. Ek dink dis vir hulle, ek dink hulle sê, man, julle ken nie vir David Spies nie. Jy is heeltemal reg. Ek was 'n rakker. Ek het baie foute gemaak. Ek bely dit. En ek vergewe my asseblief as daar iemand is teen wie ek iets verkeerd gedoen het. Maar jy sien, ek is nie meer 'n slaaf van gister nie. Ek het 'n keuse gemaak. Gister is verby. Wat mense sê was opinies. Wat is 'n opinie? Wat is 'n opinie? Iemand sê iets. O, jy's useless. O, okay. Hy het gesê ek is useless. Is ek useless? Miskien net wat ek gedoen het was useless, maar ek is nie 'n slaaf van sy woorde nie. Ek onthou op skool het iemand vir my gesê ek kan nie wiskunde doen nie. Ek onthou ek kon nie lekker die wiskunde verstaan nie. Jy weet, ekse en eie, en ek het gedink ek is dom. Vir jare was ek 'n slaaf van 'n juffrou se woorde. Sy het my net dalk goed bedoel en sy het gedink ek snap dit. Ek het dit op daai stadium nie gesnap nie. En ek het 'n persepsie gehad ek is dom.
Ek het so in my hoekie gaan klim. Ek het gedink, ek het klaar besluit, ek gaan nêrens kom nie, ek is useless. Dis presies wat die duiwel vir jou wil sê. Die duiwel wil heeltyd vir jou vertel wie jy nie is nie. Wie is jy? Baie keer gaan soek ons identiteit en ons waarde in goeders. Is dit nie so nie? Ons koop 'n kar, ons koop 'n huis, smart girl, ons het alles, dan dink ons is okay. Laat jou voel dat jy okay is. Maar dis nie die waarheid nie. Jy weet, jou waarde word net bepaal deur die prys wat vir jou betaal is. As ek nou enigiets hier noem, as ek nou vandag hierdie pen hier uithaal, hierdie pen, wat sy waarde? Hier op hierdie ding is daar 'n prys. Hierdie prys beteken, ek het vir hom betaal, dis wat hy werd is. So, wie wat is jou waarde? Jou waarde is die prys wat op 'n kruis vir jou betaal is. God se seun Jesus se lewe is jou waarde. En jy moet dit begin besef, want jy gaan eendag heeldag met daai waarde, gaan jy in die ewigheid spandeer. En dan gaan jy vir hom vertel, nee, maar daai tannie het gesê en my ma het gesê, ek is useless. Man, dis hulle opinies. Van vandag af, elke woord wat iemand vir jou sê, enige negatiewe woord, sny dit af in Jesus naam, is net 'n opinie. Ek het nie wil eintlik met jou praat oor nie. Ek wil eintlik vandag vir jou iets baie mooi deel wat ek vir jou wil gee in Romeine 8 vers 15. Hoor hierdie mooi ene. Romeine 8 vers 15 sê: Want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie. Okay, toe Jesus nou gesterf het aan daai kruis, het hy ons vrygekoop van wat? Van slawerny. Want onthou, almal in die Ou Testament was onder die wet. Hulle was nie kinders nie, hulle was slawe. Jesus kom, hy betaal 'n prys om ons vry te maak, sodat ons wat kan wees? Kinders kan wees. Nou goed, hy sê, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, wie ons nou kan roep, Abba Vader. So ons het nie meer God nie, ons het nou 'n Papa. Is dit nie wonderlik nie? Jesus betaal 'n prys, ek en jy neem Jesus aan, en ons kry waarde. Ons waarde is wat vir ons betaal is op 'n kruis. Ek gaan 'n bietjie verder lees. Ek hou daarvan, ek hoor baie van julle doen Bybelstudie. Ek weet julle check my op. Hierdie ou, hy praat sommer so uit sy mond uit. Nou, doen Bybelstudie, want ek gaan vandag nog 'n baie belangrike ding vir jou sê. Nou goed, kom ons blaai 'n bietjie verder na Galasiërs. Galasiërs. Hy sê die volgende, Galasiërs 4 vers 7. Daarom is jy nie meer diensknegt nie, maar jy is kind. En as jy 'n kind is jy ook 'n erfgenaam van God deur Christus. Right, nou goed, wat wil ek vandag vir jou sê? Wat is jou waarde? Jou waarde is, daar's 'n prys betaal en jy is vry. Dis vir my die grootste tragedie in die lewe, is dat die duiwel heeltyd 'n ding teen jou kop sal hou oor die verlede. Daar's baie van ons wat nou na my kyk. Jy's 'n slaaf van gister. Jy's 'n slaaf van jou sondes. Een gebed en jy's vry. Een gebed. Ek wil jou gou by 'n plek bring. Een van die wonderlikste plekke in die Bybel. 2 ouens hang Jesus aan 'n kruis. Het hulle verdien om daar te wees? Verseker. Hulle was skuldig bevind. Hulle was moordenaars. Ek weet nie wat hulle nog gedoen het nie, maar die Here weet wat hulle gedoen het. Een ou besluit, Here, dink net aan my. Hy's 'n slaaf. Hy sien, hier is die bevryder, hier is die waarheid langs hom. Ek is seker as ek Jesus was, so ek vir hom gesê het, luister boetie, jy verdien om hier te wees. Ek wil vir hierdie mense hiervoor sterf, want hulle alleen is waardig. Ek sou dit gedoen het. Dis in my karakter. Ek sou dit gedoen het. Dis nie nou tyd vir jou storieetjies nie. Maar Jesus draai na hom toe en sê, vandag is jy saam met my in die paradys. Onvoorwaardelik. Hy het geen vrae gevra nie. Hy het nie gaan sê, jy moet dit eers gaan doen. Hy het nie gaan sê, jy moet jou laat doop. Hy het nie gesê, jy moet dit. Hy het gesê, vandag, hoekom? Want die Here het sy hart gesien. Weet jy wat het hy gesê? Hy het nie eens vergifnis gevra nie. Hy het net gesê, dink aan my. Dink 'n bietjie. Hy het net gesê, dink aan my. Die ander ou in Lansaan, hy het tog vir oulaas gespot. Ja, as jy nou so great is, haal ons hier af. Hy het dit gemis. Een oomblik is hy 'n slaaf en hy is 'n kind. Jy sien, ons moet uit ons slawerny uitkom. Onthoulik het julle gesê, eendag het 'n ou in die tronk gesê, Dawie, die ouens daar buite is almal in die tronke, ek is vry. Jy sien, dis 'n gewellige statement. Ek wil jou vra vandag, is jy vry? Is jy vry van jou verlede? Een gebed. Ek wil vandag saam met jou bid. Ek wil jy moet fisies saam met my bid. Miskien sit jy dalk met skuldgevoelens. Miskien het jy eers langs die pad, het jy
het jy iets verkeerd gedoen. Ons almal het. Tot om Angus, almal van ons, die paus, die hele wêreld sondig, my vriend. Moenie dink jy kyk na 'n heilige persoon nie. You got it wrong. Die woord sê ons almal het gesondig en dit ontbreek ons van die heerlikheid van die Here. Daar's nie een heilige persoon op die aarde nie. En hulle lyk nogal heilig. Ek ook. Ek kan nogal heilig lyk, né? Maar ek is nie heilig nie. Ek is maar net 'n gewone mens, gebroke mens wat net by 'n plek gekom het en besef het ek kan nie, maar hy kan. Here, help my. Help my, Here. Ek is zero. Here, U is alles. En daar het ek maar net besef, vat net al my laste, al my sondes na hom toe. En hy het my vergewe. Ek weet hy het my vergewe, want ek het hom gevra. Hy sê, ek is getrou en regverdig. As jy jou sondes bely, bring dit na my toe. Soos die ooste en die weste uitmekaar uit is, so dink ek nooit weer daaraan nie. Ek het vanmôre gesprek met iemand gehad. Daar het iets gebeur 30 jaar gelede en dit het my vir jare gepla tot vanoggend toe. Ek het vanoggend iemand gebel. Ek het gesê, onthou jy daai dag? Haai nee, ek kan nie. Daai dag het jy dit gesê. Regtig? Ag, is nie so erg nie, maar ek wil dit van my hart af kry. Ek het nooit dit besef nie, sê hy. Jy sien, ek was die slaaf. En toe kom bel, kan julle sien, ek is vry. Klein goedjie man, is nie 'n big deal nie. My vir jare gepla. Ek het vanoggend een oproep gemaak en ek is vry. Dis wat die Here wil maak. Laastens, ek wil gou dit vir jou noem. Jy sien, as jy vry is, dan is jy bly. Verskoon my. As jy vry is jy bly. As jy vry is jy verlig. Ek wil gou vir julle een skrifgie gee. Jakobus 4 vers 7. Onthou dit. Jakobus 4 vers 7. Hy sê, onderwerp julle aan God. Weerstaan die duiwel en hy sal van jou afvlug. Jy sien, die duiwel sal jou heeltyd katazza. Hy sal heeltyd hier by jou kop sit en jou herinner aan jou verlede. En heeltyd herinner aan wie jy nie is nie. Maar nou sê hy, onderwerp julle aan die Here. Hoekom sê ek dit? Vat jy die woord, kom in hom in. Maar die oomblik as jy die woord word, dan spreek jy die woord. Die oomblik as jy spreek, dan skrik die duiwel. Jy sien, as jy sê, duiwel, in die naam van Dawid spies, jy moet waai, hy lag vir jou man. Hy het al konings laat struikel. Maar die oomblik jy sê, ek sê, Jakobus 4 vers 7, onderwerp julle aan God, weerstaan die duiwel, en hy sal van jou af wegvlug, sê die Here. Wat beteken vlug? Dit beteken, jy moet baie vinnig weghardloop, want hier's 'n man wat spreek met autoriteit. Hoekom? Want dis nie meer Dawid wat spreek nie, dis Christus in my. Hy wat in my is groter as hy wat teen my is. Dis nogal big stuff. Hierdie woord gee jou autoriteit. Hierdie woord gee jou vryheid. Hierdie woord gee jou vrede. Hierdie woord bring dit iets. Moenie die Bybel lees omdat jy voel dis straf nie. Ek het vir jare die Bybel gelees. En dan sit ek maar daar in Psalms en dan lees ek iets, dan voel ek 'n bietjie beter. Jy moet die Bybel lees om beter te voel. Jy moet die Bybel lees om God se hart te verstaan. Want die oomblik as jy sy hart verstaan, dan begin jy in autoriteit spreek. Jy sien, dan's julle twee saam. En dan's julle 'n winning team. Kyk, dankie jy die Bybel, dankie jy die duiwel pak gee. Want hy wat in jou is, want jy verstaan dit nou, hy gee jou. Hierdie Bybel gee jou autoriteit om namens hom te praat. Ag man, ons moet so lekker kuier, ons tyd is om weer om. Ons gaan weer 'n volgende keer hê. Maar ek wil net vir jou sê, die Here like jou kwaai man. Hy like jou kwaai man, hy like jou. Hy gaan nie sy plan vir jou verander nie, nooit nie. Hy het klaar besluit op 'n kruis. Daar was 'n houtkruis, daai houtkruis was vir jou. En ek wil net vir jou sê, hy het jou baie lief. Asseblief, glo dit, jy is nie 'n slaaf nie. Gister se foute is verby. Vandag se foute, deel daarmee. Sit dit voor die voete van Jesus. Een gebed. Gone. Ek gaan saam met jou bid. Wil jy saam met my bid? Wil jy nie iets snaaks doen nie? Wil jy nie sommer net agter my aanbid nie? Want ek wil jou help. Ek weet dit klink dalk stupid. Dit het my gehelp in my lewe. Ek wil jou help. Sê dit. Hy hoor dit. Jy dink dalk net dit is hier. Dis nie tot die dag nie. Is tot die ewigheid. Kom ek bid vir jou vandag. Hemelse Vader, baie dankie dat ek vandag kan bid. Dankie dat U my hoor. Dankie dat U alles weet. U ken my verlede. U weet alles. Ek gee dit vandag vir U. Vergewe al my sondes. Ek bely dit. Waar ek verkeerd is, help my Here dat ek dit nie weer sal doen nie. Dankie dat ek weet ek is nie meer 'n slaaf nie, maar ek is 'n kind van God. En ek is 'n mede-erfgenaam. En daar's vir my beplan 'n huis en 'n plek in die ewigheid by U.
Baie dankie dat ek kind van God genoem kan wees. Ek loof en ek prys U naam. Amen. Maak vandag die beste dag in jou lewe. Gaan man. Just be real. Have fun. Enjoy. Onthou, jy die Here by jou. Hou hom styf vas. Moenie dat die duiwel jou vertel wie jy nie is nie. Jy is kind van God. Mag jy 'n geseënde dag